Hierdie week op Bravo. Ons gaan Woester toe vir die jaarlikse Pioneer Rally ten bate van die Pionierskool vir siggestremdes. Ek dink mense wat nie kan sien hoe nodig dit is om dit te ondersteun nie, is self blind. Dis tyd vir die konsulêre bal in Kaapstad, waar die wie van die internasionale gemeenskap uithang en ons praat met en lag baie vir die Kaapse komediant Skalk Bezuidenhout. Dis Bravo, die donderdag 8:00 net op Kyknet.